Goeiedag en baie welkom by hierdie oordenking. Hierdie week reis ons met Jesus en 'n godsdienstige. Ons reis in hierdie paar weke met mense wat 'n ontmoeting het met Jesus en hy draai hulle perspektief en hulle lewe om. Die godsdienstige waarmee ons reis is Nikodemus. Ons ontmoet hom in Johannes 3. Daar was 'n man met die naam Nikodemus. Hy het aan die party van die Fariseërs behoort en was 'n lid van die Joodse raad. Een nag het hy na Jesus toe gekom en vir hom gesê: "Rabbi, ons weet dat u 'n leermeester is wat van God af gekom het, want niemand kan hierdie wondertekens doen wat u doen as God nie by hom is nie." Daarop sê Jesus vir hom: "Dit verseker ek jou. As iemand nie opnuut gebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie sien nie." Nikodemus vra hom toe: "Hoe kan 'n mens gebore word as hy 'n ou man is? Hy kan tog nie 'n tweede keer in sy moeder se skoot kom en gebore word nie?" Jesus het geantwoord: "Dit verseker ek jou. As iemand nie uit water en gees gebore word nie, kan hy nie in die koninkryk van God kom nie. Wat uit die mens gebore is, is mens, en wat uit die gees gebore is, is gees. Moenie verbaas wees dat ek vir julle gesê het, julle moet opnuut gebore word nie. Die wind waai waar hy wil. Jy hoor sy geluid, maar jy weet nie waar hy vandaan kom en waar hy heen gaan nie. So gebeur dit met elkeen wat uit die gees gebore is." Nikodemus vra hom toe: "Maar hoe is dit moontlik?" En Jesus antwoord hom: "Jy is die bekende leermeester van Israel en jy verstaan dit nie? Dit verseker ek jou. Ons praat oor wat ons weet en ons getuig oor wat ons gesien het. En tog aanvaar julle nie ons getuienis nie. Ek het julle van die aardse dinge vertel en julle glo dit nie. Hoe sal julle glo as ek vir julle van die hemelse vertel? Niemand op die aarde was al in die hemel nie, behalwe hy wat uit die hemel gekom het, naamlik die seun van die mens." Het jy geweet, die Hebreëse woord vir gees en wind is presies dieselfde. Die woord vir beide is ruach. Ewe interessant is dat presies dieselfde ook in die Grieks gebeur. Hier is die woord vir sowel gees en wind weer pneuma. In die taal waarin sowel die Ou Testament en die Nuwe Testament vertaal is, bring gees en wind gedurig ook in verband met mekaar. Nou, ons weet dat mens nooit die wind kan vasvat of kan beheer nie. En soos wat Jesus hier in Johannes 3 vir die nagdisipel Nikodemus sê, die wind waai waar dit wil, en die gees ook. God se gees is buite ons beheer. En so baie kere wil ons in die kerk alles en almal beheer en met ons netjies uitgewerkte vergaderings, goed beplande eredienste, afgeronde preke, deeglik ontwerpte en goedgekeurde kerkkalenders. Maar die gees is die hemelse wind. Hy waai waar hy wil en soos hy wil. En ons kan nie die gees beheer in perk vasvat of aan hom voorskryf presies hoe hy moet waai nie. En dis die ding. Godsdienst gaan nie oor menslike beheer nie. Ook nie eens ons klem op kerklike orde is geldig wanneer die gees kom en doodsbeendere lewe inblaas nie en hulle tot beweging laat kom nie. Wedergeboorte, sê Jesus hier, is die werk van God, die werk van die Heilige Gees. Hy is almagtig en hy kan nuwe lewe skep. Die Vader is die bron van lewe en Christus bedien die ware lewe deur mens te word. Die kern wat verandering in ons harte moontlik maak, is die lyding, die sterwe, die opstanding van Jesus. En daarom verwys Jesus na die koperslang in die tyd van Moses in vers 14, as jy in Johannes 3 verder gaan lees, as hy in die gesprek met Nikodemus is.
Vir hulle om van die giftige slang byt genees te word, moes die Israeliete opkyk na die koperslang. Om geestelik dooie mense weer lewend te maak, moes Jesus gehang het op 'n kruis en ons moet kyk na hom. En deur sy opstanding is hy die gewer van geneesende nuwe lewe. Nou die Heilige Gees kom en hy pas hierdie nuwe lewe individueel op ons elkeen toe. Sy werk van wedergeboorte kan ons nie deurgrond as ons hom nie toelaat nie. Soos net soos ons nie weet van waar en waarheen die wind waai nie, so is die geheimenisvolle werk van die Gees. Hy op sy tyd skep hy nuwe harte, skep hy nuwe verhouding, gee hy nuwe inspirasie. En ons is verwonderd en in aanbidding oor die werk van die Gees. En so wil ons daagliks onsself bekeer tot die Gees se werk in ons lewe. Ek sluit af met 'n gedeelte uit Koos van 'n Merwe se naggebed. En ek nooi jou om in die laaste oomblikke van die oordenking saam met my dit te volg. Naggebed. Ek glo dat U God is oor die lig en die nag. Ek glo dat U God is oor die donker en die dag. U is. En daar is nêrens waar U nie is nie. Geen diepte kan U uithou nie, geen donker kan U weghou nie. Oral waar daar plek of ruimte is en oral waar U is, is U God. En oral waar U is, is dit reg. En oral waar U is, is dit goed. As ek nie kan sien nie, as ek nie kan hoor nie, as ek nie verstaan nie, wees by my in die nag. Wanneer ek nie weet nie, sal ek weet. U weet. U hoor. U sien. U is. En daarom is daar lig ook in die nag. Amen.